Baie hartlik welkom, liewe vriende, vandag by Uit die Woord Digitaal se Sondag Erediens. Wat 'n wonderlike voorreg om vandag op hierdie mooi dag weer eens in die naam van Jesus Christus byeen te kan kom. Hier by Uit die Woord Digitaal is ons een groot geloofsfamilie wat baie lief is vir die Here en ons wil graag luister na sy woord, doen wat hy van ons vra, sodat ons lewens hom net nog meer kan verheerlik. Jy is baie welkom om in te skakel hier by Uit die Woord Digitaal se oggendoordenkings wat ons elke dag uitstuur op ons WhatsApp groepe. Dis gratis om daarby aan te sluit en jy kan net vir ons jou naam en besonderhede stuur na die nommer hier op die skerm of jy kan kyk by die kommentaare gedeelte hieronder waar jy op die skakel kan druk en dan aansluit by een van ons kanale. Ons wil graag vir jou uitnooi na 'n baie spesiale erediens wat op die 6de September in Pretoria gaan plaasvind. Op daardie dag gaan ons nie net 'n erediens doen tot eer van die Here nie, maar ek stel ook 'n nuwe boek bekend. Jesus, die Koning en sy Koninkryk. Jy is baie welkom om by ons aan te sluit by die Safari Garden Center in Lynnwoodweg in Pretoria op Sondag 6 September 10:00 die oggend, waar ons saam die Here gaan loof en prys en aanbid en dan ook hierdie boek bekend gaan stel. Dis absoluut gratis, maar jy moet plek daarvoor bespreek. Die skakel is hier onder by die kommentare en jy is baie welkom om dit net in te vul en dan is jou plek bespreek. Baie dankie vir elkeen se skenkings en donasies wat ook ons kanaal in stand hou. Ons waardeer dit ongelooflik baie. Dankie dat jou hande ons sterk maak om die woord van God met almal te deel en die evangelie met die wêreld te kan deel. Dankie dat jy ons ondersteun en so ook aan die Here kom opdra. Liewe vriende, ons wil baie dankie sê vir al ons jong mense wat inskakel by Ankerpunt Jeug, wat ons bedieningslyn vir jong mense is hier by Uit die Woord Digitaal. Al ons jong mense 14 tot 30 is baie welkom om in te skakel by Ankerpunt Jeug. Ons het ons eie WhatsApp groep, ons eie Facebook kanaal en jy is baie welkom om daarvan deel te word. Die besonderhede is hier op die skerm. Kontak asseblief vir Janu, hy sal vir jou help met die aansluiting daarby. Kom ek en jy word vandag stil voor die Here en ons bid eers saam voordat ons met ons erediens begin. Vader, baie dankie vir 'n wonderlike dag wat ons uit U hand ontvang. En vir soveel seëninge waarmee U ons begenadig. Dankie dat U ons Vader is en dat ons U kinders mag wees. Dankie vir hierdie mooi geleentheid om vanmôre stil te kan word rondom U woord. Open ons harte vandag. Praat met elkeen van ons. Bevestig U woord in ons lewens, sodat ons lewens U altyd sal verheerlik. In Jesus Christus se naam bid ons dit. Amen. Liewe vriende, ons gaan vandag saam praat oor 'n baie belangrike vraag wat baie kinders van die Here al oor gewonder het in hulle lewens. En dit is die vraag: hoe kom ek in die hemel? Hierdie is 'n belangrike vraag, want ek en jy moet weet, hierdie wêreld is nie die enigste plek waar 'n mens kan lewe nie. Inteendeel, die Bybel leer vir ons dat hierdie wêreld gaan verby. Daar gaan 'n dag kom wanneer alles hier tot niets sal gaan. Maar God het vir ons 'n wonderlike boodskap vandag uit sy woord, want hy leer vir ons, daar is 'n plek soos die hemel. En nou is die vraag, hoe kom ek daar? Wat moet ek doen om daar te kom? Gaan alle mense hemel toe? Is dit so dat, maak nie saak in watter godsdiens jy is, dat almal maar gered gaan word nie? En dan is die Bybelse antwoord vandag baie duidelik, nee. God kom gee vir ons baie duidelik vandag die antwoord hoe ons gered kan word. En ek en jy gaan vandag daarby stil staan. Kom ons gaan lees uit die Here se woord, vandag Johannes hoofstuk 14 en ons gaan lees vers 6. En dit is Jesus se eie woorde wat hy vir ons deurgee. Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie.
Liewe vriende, Jesus sê baie duidelik dat daar slegs een manier is hoe 'n mens na die Vader toe kan gaan wat in die hemel is. En dit is deur hom. Hy sê, ek is die weg. Daar is net een verlosser en een middelaar, naamlik Jesus Christus, die Seun van God. En deur hom word 'n mens gered. Nou vandag gaan ons stil staan by 3 belangrike hoofpunte vanuit hierdie teks en ek wil graag hê dat jy jou hart sal oopmaak vir die Here en vir sy woord vandag, sodat hierdie waarhede ook deel van jou lewe kan word en dat dit jou lewe kan verander en kan vernuwe en op die regte pad kan stuur. Nou die eerste punt waarby ons vandag stil staan is die volgende. Ek kan nie myself in die hemel kry nie. Nou liewe vriende, die eerste waarheid wat ek en jy moet verstaan, is dat die Bybel ons leer, dat geen mens vanuit homself in die hemel kan kom nie. Ons is vol sonde, ons is vol elende, en daar is geen mens hier op aarde wat goed genoeg is om van self in die hemel te kom nie. Ons leef in 'n wêreld waar mense geleer word dat jy enigiets kan bereik as jy maar net self probeer. Dit is dalk waar van baie dinge in die lewe, maar dit is beslis nie waar van 'n mens se verlossing nie. Ons kan nie deur harder te probeer leef of beter te probeer leef en harder te probeer werk, self ons eie saligheid of 'n plekkie vir ons in die hemel te kan verdien nie. Romeine 3 vers 23 sê, want almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. En hierdie woord almal sluit alle mense in. Alle mense staan skuldig voor God. Almal het teen God gesondig, deur ons gedagtes, deur ons woorde, deur ons dade. Sonde is nie net iets wat jy verkeerd doen nie, dit is ook om nie God lief te hê nie en ook om nie vir God gehoorsaam te wees nie. God is volkome heilig en hy is volkome regverdig. En daarom kan hy nie maak asof sonde nie saak maak of nie so erg is nie. Sonde, leer die Bybel vir ons, bring skeiding tussen ons en God. Ons grootste probleem is dis nie ons omstandighede nie, dit is nie ons finansies nie, dit is nie ons gesondheid of wat ander mense van ons dink nie. Ons grootste probleem is dat sonde ons skuldig laat staan voor God en dit hou ons uit die hemel uit. Baie mense probeer om hierdie probleem op te los deur goeie werke te gaan doen. Hulle dink, as ek net genoeg goeie dinge doen, sal God my darm raak sien en my aanvaar en my daarna in die hemel opneem. Maar dit is nie wat die Bybel ons leer nie. Goeie werke kan nie jou sonde uitwis nie. As iemand voor 'n regter staan omdat hy 'n wet oortree het, kan hy nie sê, maar kyk na al die ander goeie dinge wat ek al in my lewe gedoen het nie. Die goeie dinge verander nie die feit dat hy die wet oortree het nie. Net so kan ons goeie werke nie die skuld van ons sonde wegneem nie. Nou Paulus skryf daarin Efesiërs hoofstuk 2 vers 8 tot 9, want uit genade word julle gered, deur die geloof en nie uit die werke nie, sodat niemand mag roem nie. Ons word nie gered omdat ons goed genoeg is nie. Ons word uit genade gered sonder enige verdienste. Kerkbywoning kan jou nie red nie. Die doop kan jou nie red nie. Jou kerklidmaatskap kan jou nie red nie. Om uit 'n Christelike huis uit te kom of Christelik groot geword het, kan jou nie red nie. Selfs Bybelkennis alleen kan jou nie red nie. Al hierdie dinge is wel belangrik, maar hulle kan nooit die plek van 'n persoonlike geloofsverhouding met Jesus Christus inneem nie. Nou die eerste stap na die hemel is daarom dat ek moet ophou om op myself te vertrou en ek moet erken. Ek is 'n sondaar, ek is skuldig, ek kan myself nie red nie, ek het God se genade nodig. Ons tweede punt vir vandag waarby ons stil staan. Jesus Christus is die enigste weg na die hemel. Nou liewe vriende, dit is die tweede grootste waarheid wat ons vandag leer uit ons teks.
is dat Jesus die enigste weg na God die Vader toe is. Ons kon nie by God uitkom nie en daarom het God sy liefde en genade aan ons kom gee. Hy het 'n plan van sy kant af gemaak om na ons toe te kom. En Jesus Christus is na hierdie wêreld toe gestuur om mens te word en om God aan ons bekend te stel en die ewige weg na verlossing en na die hemel vir ons te kom aanwys. Jesus het 'n volmaakte lewe kom leef, dit wat ek en jy nie kon doen nie. Hy het ook die wet volkome gehoorsaam. Daarna het hy aan die kruis die straf gedra wat alle sondaars self moes dra, maar uit genade en uit liefde het hy in ons plek daardie straf kom dra. Hy het die skuld op hom geneem en hy het daarvoor betaal. In Jesaja 53 leer ons dat hy ter wille van ons oortredinge deurboor is en die straf wat vir ons die vrede aanbring, was op hom. Aan die kruis het Jesus nie bloot vir ons net 'n voorbeeld van liefde kom stel nie, hy het werklik versoening kom doen vir al ons sondes. Hy het die prys van ons verlossing ten volle kom betaal. Maar Jesus is nie net dood en nou is dit klaar verby nie, hy's begrawe, hy het opgestaan uit die dood oorwin, sodat ek en jy ook uit die dood kan opstaan. Sy opstanding bevestig dan dat hy werklik die Seun van God is en dat sy offer aanvaar is toe hy die dood oorwin het. Daarom sê Handelinge 4 vers 12, en die saligheid is in niemand anders nie. Verlossing, my liewe broeder en suster, is nie ons goeie lewe of ons kerk of ons goeie dade of ons goeie besluite nie. Dit is nie ons eie prestasies nie. Ons verlossing is in die persoon Jesus Christus. Hy alleen kan vir ons in die hemel bring. Dink aan 'n mens wat in baie diep water besig is om te spartel en hy's besig om te verdrink. Hy het nie bloot maar net goeie raad hier van die kant af nodig hoe om homself te probeer help nie. Hy kan nie. Hy is moedeloos, hy's klaar, hy kan nie, hy het nie kragte nie. Hy's besig om te verdrink. Hy het nie maar net 'n paar goeie lewensreëls nou nodig nie. Hy het iemand nodig wat hom kan kom red uit daardie droewige toestand, uit daardie gevaarlike toestand. En Jesus Christus het gekom om dit vir ons te kom doen. Dit wat ek en jy nie kon doen nie, het hy in ons plek vir ons kom doen. Hy het gekom om verlore sondaars te red. Daarom dat Johannes 3 vers 16 sê, God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. En om in Jesus Christus te glo, liewe vriende, beteken meer as maar net om te erken dat hy bestaan. Dit beteken dat ek en jy al ons vertroue in hom moet stel en moet weet, in hom alleen is daar hoop vir ons lewe, in hom alleen is daar redding vir ons lewe. Ek vertrou nou nie meer op my eie goedheid nie, ek vertrou nie op my eie prestasies en my eie keuses nie, ek vertrou nou op Jesus, en ek weet dat sy offer genoeg is vir my, en daarom kan ek deur hom gered word. Hy sal vir my die weg wys, maar hy is ook die weg. Ek is die weg, en die waarheid, en die lewe, het Jesus self gesê. As jy in die hemel wil kom, dan is geloof in Jesus Christus jou antwoord. Ons derde en laaste punt van vandag is die volgende. Ek moet my bekeer en in Jesus Christus glo. Hierdie derde waarheid is dat God ons roep om te antwoord op die evangelie van God. Jesus het in Markus 1 vers 15 gesê, bekeer julle en glo die evangelie. Ja, ek en jy moet ook antwoord op God se roepstem, maar onthou, ons kan dit nie vanuit onsself doen nie, want ons is in sonde en ellende, en gelukkig weet ons, het die Here daarvoor ook 'n antwoord, naamlik sy Heilige Gees.
Die Heilige Gees kom werk in ons om ons te oortuig en aan te moedig en te help en te lei, sodat ons op die roepstem van Jesus Christus kan antwoord. Hy help my ook om my lewe tot Jesus te bekeer. Nou die woordjie bekering is 'n omdraai proses. Dit dui daarop dat ons moet wegkeer van die sonde en met 'n gelowige hart Jesus Christus moet kies en moet kies om vir hom elke dag te lewe. Nou die Heilige Gees help my om ook te sien hoe groot my sonde is en hoe groot my ellende is en dat ek myself nie kan red nie. Hy help my om jammer te sê oor al die verkeerde dade en my toevlug te neem tot Jesus Christus my Here. Ware bekering beteken nie ons moet eers self probeer om dinge reg te maak voordat ek na Jesus toe mag kom nie. As ons dit self kon regmaak, dan sou ons mos nie 'n verlosser Jesus Christus nodig gehad het nie. Maar ons kom na Jesus toe net soos wat ons is, met al ons foute, met al ons tekortkominge, met al ons ellende, en hy neem ons lewens in besit deur die werking van sy Heilige Gees. Hy vergewe ons, hy reinig ons, en hy verander ons en hy vernuwe ons, dat ons meer en meer soos Jesus kan lewe. Nou daar in Johannes 3 vers 3 sê Jesus, as iemand nie weergebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. Ons het dus nie sommer net 'n paar verbeterings in ons lewens nodig nie. Ons het 'n nuwe hart nodig. Ek het 'n nuwe lewe nodig. En ek het wedergeboorte nodig om die koninkryk van God in te gaan. En God help ons deur sy Heilige Gees dat ons dit in ons lewens kan besit. In Romeine 10 vers 9 kom leer Paulus vir ons dat wanneer ons Jesus as Here bely en met ons hart glo dat God hom uit die dood uit opgewek het, dan sal ons gered word. Ware geloof, liewe vriende, behels daarom dat ek Jesus nie net as verlosser ontvang nie, maar ook as Here van my lewe. Ek gee die beheer oor aan Jesus in my lewe. Ek wil nie langer vir myself leef nie, ek wil vir Christus lewe. Ja, ek struikel nog nou en dan en ek maak maar nog hier en daar foute en dan vra ek vergifnis daarvoor, maar Jesus het my rigting van my lewe kom verander en waarheen ek voorheen vir myself geleef het, kan ek nou ook vir Jesus elke dag lewe. Die rigting van my lewe is deur Jesus verander. En ek volg hom met alles wat in my is, want hy is die koning van my hart en die Here van my lewe. Goeie werke is so belangrik wat ek en jy moet doen. Maar ons doen dit nie om gered te word nie, ons doen dit omdat ons gered is, uit dankbaarheid vir ons verlossing. Dalk wonder jy vandag, maar sal Jesus my werklik aanvaar? Het ek nie dalk te veel dinge in my lewe verkeerd gedoen nie? Luister dan na die woorde van Johannes 6 vers 37 en dit is Jesus wat dit sê. Ek sal hom wat na my toe kom nooit verwerp nie. Niemand is te sondig om deur Jesus gered te word nie. Sy genade is groter as ons sondes. Sy offer is volkome en genoegsaam. En elkeen wat met berou en geloof na Jesus toe kom, kry vergifnis vir oortredinge en jou verhouding word met God reggestel sodat jy in staat kan wees om die hemel in te gaan. Hoe kom ek en jy in die hemel? Nie deur goed genoeg te probeer leef nie, nie deur goeie werke te doen nie, nie deur my kerklidmaatskap nie, nie deur my eie prestasies nie, nie omdat ek beter is as ander mense nie, maar ek kom in die hemel alleen deur die genade van God, alleen deur geloof, alleen op grond van Jesus Christus se voltooide verlossingswerk. Die vraag is daarom vandag nie net, liewe vriende, weet ek wie is Jesus nie, maar die vraag vandag is, ken ek hom as my persoonlike verlosser en saligmaker? Daar is 'n groot verskil tussen om net van Jesus te weet en om aan Jesus te behoort.
'n mens kan die Bybel ken. Jy kan kerk toe gaan. Jy kan goeie werke doen, maar jy kan ver van Jesus aflewe en in geen verhouding met hom staan nie. Daarom kom die Here vandag en hy roep elkeen van ons op. Kom na my toe. Bely jou sonde. Draai na Jesus toe. Plaas jou vertroue in hom alleen. Ontvang hom as die verlosser en Here van jou lewe. En as jou vertroue waarlik in Jesus Christus is en jy elke dag vir hom lewe, dan hoef jy nie die hemel te probeer verdien nie. Jesus het reeds alles gedoen wat nodig was vir jou redding. In 1 Johannes 5 vers 12 tot 13 leer God ons dat wie die Seun het, het die lewe. Gelowiges mag daarom nou reeds weet dat ons hemel toe gaan, omdat ons die Seun het in ons harte en in hom glo. Ons sekerheid rus in ons verlosser, Jesus Christus. Hy is die weg, hy is die waarheid, hy is die lewe. Niemand kom na die Vader toe, behalwe deur hom nie. Ek hoop hierdie antwoord is vandag vir jou baie duidelik, my broeder en suster, en mag die Here vir jou omvou in sy liefde en genade, en jou nader trek na hom toe, en in jou hart werk, deur sy Heilige Gees, sodat jy sekerheid kan hê, ek het die ewige lewe en die hemel, want ek glo in Jesus, hy is die koning van my hart, en die Here van my lewe. Kom ons bid saam. Baie dankie troue God en hemelse Vader vir 'n wonderlike dag en vir die voorreg om vandag stil te kan word voor u genade troon. Dankie vir u goedheid en guns in ons lewens en dat u woord vandag so duidelik vir ons kom leer het. Help ons om ons hele lewe op u in te stel, in u te glo en op u te vertrou. Dankie dat ons nie self hoef te probeer om die ewige lewe in die hemel te verdien nie, maar dat Jesus dit vir ons kom doen het. In hom het ons sy ewige toekoms. Daarvoor prys ons u. Seën vir ons ook in die komende week, vul ons harte met u liefde en vrede, en dankie dat ons goeie werke kan doen, uit dankbaarheid vir ons verlossing. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Vriende, baie dankie dat u vandag by ons ingeskakel het. Dit was my groot voorreg om die woord van die Here met jou te deel. En as die Here wil, sien ons mekaar weer by 'n volgende geleentheid. Vrede vir jou.